Vandag het ons maar net probeer kyk hoe ons die gemeenskap bietjie kan oplig. Almal praat van ons is nie goed genoeg nie. Almal praat van kwotas, almal praat van 'n klomp goed. Ons probeer nou ouens en hulle van ons weet perle se kinders is natuurlik skielvol. So ons probeer hulle nou die siege van die game in hulle kop kry dat hy het nie nodig meer om terug te staan vir niemand nie. Probeer hom glo in homself. Dis iets wat vir my na in die hart lê, want rugby het my gemaak wat ek vandag is. En ek glo rugby kan hierdie ouens maak. Alraai, as jy nou kyk wat die kinders nou hierso doen, te veel van ons kan nie aangaan nie. En dis die rede waarom ons nooit die bal pas nie, want ons nie kan doen nie. Ons is nou besig om die vaardighede, die basiese vaardighede van hoe om die bal weer volgende ou te kry so vinnig as moontlik, sodat die ander ou meer tyd kan hê wanneer hy daarmee speel. En as hierdie beginsel vasgelê is, dan beloof ek jou, gaan hierdie ouens nie meer dink oor wanneer om te pas nie, maar hulle gaan begin uitfigure wanneer om te pas. So as sal altyd beter ouens en beter spasie wees.